Missus, kyk wat doen jy? Jy het my huis gebreek. Ek is jammer man, maar dis die spul kinders wat in die straat speel waarvoor ek moes uitswaai. Die straat is mos nou geen plek vir kinders om te speel nie. Hou niemand dan toesig oor sulke klein kindertjies nie. Ek weet nie meer wat om met hulle aan te vang nie. Maar hoekom is hulle jou verantwoordelikheid? Waar is hulle ouers dan? En dit was 'n baie goeie vraag. Maria Morwankie vertel vir Isidora hoe sy nou die laaste tyd kos gee en sorg vir 'n klomp kinders wie se ouers skielik vermis geraak het, maar haar middele en ruimte is te beperk om dit vol te hou. Hulle eet haar uit die huis uit, maar Isidora het 'n plan. Wat van 'n kleuterskool? Ons begin 'n kleuterskool en dan kan ons die kinders daar insit. Ons omskep 'n gebou in 'n kleuterskool en dan kan ons geld vra om ook na ander mense se kinders te kyk. Man, is dit nie 'n baie goeie plan nie? Die kinders is baie opgewonde oor die nuwe verwikkelinge.